kan ek jou net smeek vir die behoud van sanity in my bank om haar asseblief te bel. So altyd sê jy dit gaan goed met hom. Is die karoose stem op die wind wat roep? Was dit regtig so erg? Weet hy dat Lily Parys toe gaan? Jy weet dis ek wat Tom en Sofia in 'n onmoontlike situasie geplaas het. Vandag was dit was lekker.